Sessions net hier op Heartbeat FM. As jy net ingeskakel het, goeiemiddag. Ons hoop jy het 'n goeie week gehad en dat jou naweek man sommer goed sal begin en dat daar lekker dinge is wat vir jou voorlê. Maar ek het dis 'n koue naweek wat vir ons kom. Ja, Dan ja, ek nee, sê, die ek koue sê, vir ons. dis koue naweek. Maar dis okay. Ons ja, ek dink nog nie ons het regtig koue beleef sover nie. Daar was definitief 2 weke wat ek goed onthou, wat koud was. So is jy 'n winter of 'n somermens? Jette, ek dink seker somer. Ja, Is ja, dit? ja, want dan kan jy, ag nee, jou roetine voel net makliker. Jy staan Ja, voor ja. op hierdie oggende waar dit 7 uur nog my. pik donker is. Kan ek net sê, so ek's 'n Gautengers, nê? Okay. So ons is nie gewoond aan hierdie heavy change van sonlig wat so min raak nie. O ja. So nou eers skielik dat die son, ek gaan laai nou dag my vrou af. En ek moet daar by Selinas aflaai in Wildernis. En ons is so 7 uur daar en die son is nog nie eens uit nie. Toe stap ons gou so op strand se kant toe en gaan probeer die sonsopkoms kyk terwyl ons wag vir haar lift om te kom. So ek kan hierdie sonsopkoms doen. Dit is nie so vroeg nie. So ek sê heeltemal fyn daarmee. Maar wat ding is dit glad nie, son jou verskil is nie so groot nie en hierso is dit net soos ja. Ja, ek dink George definitief anders as die Kaap ook. Ek was nogals in ag geneem of gewoond geraak het aan reën in die somer. Ja. So en dan ons het somer daar ook nou gehad die afgelope paar tyd. Exactly. So die mekaar. Nee, ek weet nie meer of ek kom of gaan nie. In elk geval vanmiddag gesels ons bietjie as jy net inskakel het, so 'n bietjie oor career guidance en Marike gaan vir ons sy is hier van mastering net af. So sy gaan vir ons so 'n bietjie help. Kom ons begin gou by die begin. As ek career dink, dan dink ek toekoms, nee. Dit is nie 'n korttermyn, ek gaan hierdie uitprobeer, ek gaan daai uitprobeer. Jy probeer langtermyn dink of dink jy ou kan dit 'n korttermyn ding ook maak? Ek dink dis 'n goeie punt om uit te lig. Daar's 'n duidelike verskil eintlik tussen loopbaan en werk. En ek dink die een wat korttermyn is definitief die werk een. Jy weet, ek is nou naweek wat voor lê, ek kort 'n geldjie, okay, kom ek gaan doen 'n werkie. So dis daai tipiese ding. En ek dink die werk begin al vroeër. Soos in jou hoërskool loopbaan, jy weet dit deel as 'n werkie wat jy aanpak. Maar jou loopbaan begin ek tog daar in terme van die skills wat jy opbou. Jy kort vaardighede. Ja. Maar 'n loopbaan is definitief daai langtermyn een waarin jy aanhouding wil bou en jy het 'n spesifieke rigting waarin jy ingaan. Ja, so die werkie waarmee jy nou begin is nie noodwendig die toekomscarrière nie, maar jy wil graag hê dit moet deel dra. Okay, so Marike, waar begin ons met career guidance? Dis 'n huge ding om aan te pak. Maar kom ons dink gaan 'n jong persoon wat nou hulle begin nou nie in Oktober nie, maar November hulle matriek skryf. Waar begin hy? Ja. Ja, wel, natuurlik, jy het al 'n skoolloopbaan. Jy weet waarna jy het skooljare gehad, jy is nou al so sê maar 17, 18. Dis dink jy dan? My skoolloopbaan is deel van my karier. Ja, ek meen Ek weet al dis die dis die volgende stap, jy weet. Ons moet beter doen. Ja, so dis jy ding. Jy weet daar's ook redes hoekom jy die vakkie gekies het wat jy het. Daar's redes hoekom jy betrokke geraak het by waarby jy betrokke geraak het. En alles dit skep tog 'n prentjie van wie jy is. Jy weet, as jy lief is vir die buitelewe en jy hou van sport doen, dan gaan jy nie noodwendig 'n loopbaan kies waar jy die CEO van 'n company gaan raak nie. Nee, jy gaan nou nie admin kos nie. Glad nie. En dit gee my so, as jy jouself, jy weet, 'n bietjie gaan kyk na wie is jy, waarvan hou jy nie. Dit gee my klaar half 'n bietjie van 'n rigting, jy weet, wat is die goed waarna jy kan betrokke raak vir 'n loopbaan. Alright, so ons gaan nou na 'n paar punte kyk. Dis die heel eerste een, is om na jouself te kyk. Waarvan hou jy, wat is jou belangstellings? Kom ons noem gou 'n paar goeders daarso, waarna moet ek kyk? Waarna as ek nou na myself kyk. Is stokperdjies en sulke goed belangrik of is stokperdjies iets heeltemal anders as werk? Dit vorm definitief 'n deel, sou ek sê. Ek dink nie jy kan dit uitsluit nie, want stokperdjies is iets wat jy geniet en jy wil tog jou werk ook geniet. Ja. Jy weet, so daar's definitief 'n link. So ja, met jouself, jy weet, kyk na jou vaardighede, waarna is jy goed? Kyk na waarvan, soos die stokperdjies nou wat ons genoem het, kyk na jou waardes. Kyk na, jy weet, waarvan hou jy in jou week? Jy weet, watter tipe skedule hou jy van? Wat wil jy deel hou, jy weet, as 'n groot deel van jou week? En daai is die tipe goed wat jy eintlik maar in jou loopbaan wil inkorporeer. Ja, jy het 'n ding geskryf,
en jy vra die vraag waarop het mense jou al gekomplimenteer. En dit is iets wat nogals my uitgestaan het, want iemand het iemand het my eendag gekomplimenteer. Ek en my suster by haar kerk gaan help gehou met goedertjies. En ons staan in die kombuis en was korrel goed. En die een vrou kom in, ons het so vinnig gesels en ek ontmoet haar en so aan, en sy stap uit. En die eerste keer ek pop so, jy weet, as iemand net so weer omloer en sê soos, "Jesus Emily, maar jy het 'n radiostem in jou." En dan maar vir 'n oomblik is ek so in die veld uitgeslaag, soos okay, en my suster bars uit van die dag. En toe het ek groot gespotterig geraak, maar dit het my laat begin dink, maar hoekom nie? En hier sit ek vandag. Ja. So 'n mens moet kyk na daai klein goedertjies in die lewe. Ja, dis eintlik dis so belangrik. Ek dink nou terug aan, ek het nou Desember met 'n ou vriendin, jy weet, jy gaan 'n bietjie gekuier, 'n bietjie gesels. En toe het ek vir haar vertel van, jy weet, ek wil nou 'n besigheid begin, ek was nou opgewonde met dit en sy is al saam met my gewees in laerskool, hoërskool en universiteit. En sy het vir my genoem, Jette Marijke, vandat ek kon onthou wil jy eie besigheid gehad het. Sure. En toe besef ek net, Jette, baie keer is daar soveel drome wat ons het en ons bære het so diep, ons vergeet amper daarvan. Yes, ja. Ja. Right, jy dan 4 punte ook hier uitgelig oor jouself, persoonlikheid, sterkpunte, waardes en vaardighede. Ja. Is dit 4 sterkpunte waarna jy moet kyk wanneer jy kyk na 'n karier? Ja, ek dink dis definitief 'n beginpunt. Soos kom ons neem persoonlikheid. Ek is definitief 'n mens. Ek moet by mense wees, ek's ekstrovert. En my loopbaan is nou, jy weet, mense. So as jy van 'n introvert is, dan sal loopbaan soos accounting, om in 'n rekenkundige rigting in te gaan of iets waar jy meer op jou eie werk. Dit gaan meer vir jou, jy weet, aantreklik wees. Dit gaan vir jou, jy weet, meer sin maak om in so 'n rigting in te gaan. Ja, en as jy 'n buitemens, jy binne mens, ja, wat maak die verskil? Alright, sterkpunte, wat ek moet uit daarna kyk. Sterkpunte wel, ek kan dink aan myself miskien, ek weet organizing. Ek kan dit dink stukkend organise. Ek kan hom mooi in plek sit. Jy sien, dis kom ons mans, vroumense en ons weet, want Gita is ek nou redelik gedoen, maar ek, ek gaan eers kom en dalk nie. So dis die ding, jy weet, jy kyk waar is jy goed, waar is jy nie goed nie. Yes. So dit is dan waar ek goed is, my kapasiteit is meer. Ek sal meer en ek dink mense moet eerlik wees daaroor. Ja. Dis te sê omdat jy nie sterk is in iets dat jy swak mens is nie, want jy is sterk in iets anders. Ja, en is jy hoekom 'n spanwerk dan so lekker is. Ek dink nou ook aan my man en hy is so goed in tegniese goeders. So ek is al goed om jy weet, as ek social media posts moet maak, dan is dit vir my goed, maar as ek sukkel met hoe kan ek Instagram link met Facebook en hoe kan ek jy weet die tegniese goeders daar agter aan die gang kry. Okay, dan gaan ek na my man toe gaan. Maar exactly, en dit is fyn. Ja, en hy sê vir my gereeld, jy weet, as jy nie goed is met iets nie, kry iemand wat dit vir jou kan doen of iemand jou kan help. Hoekom moet jy 5 ure spandeer op iets wat jy nie in goed is nie, waar jy dit eerder kan spandeer om iets te doen wat jy weet waar jy beter is en wat jy meer geniet. Ja, ek dink dit is baie belangrik. Maar ons kan ook aan ons swakpunte werk. Ons moet en bou in ons karier. Ja, definitief. Want dit is waar suksesvolle mense excel. Is die goed waarna hulle weet, hulle nie goed is nie, gee hulle of iemand anders, maar vra ook baie mense om hulle te verduidelik, sodat hulle kan verstaan hoe dit werk en so aan. Die volgende een is dan waardes. Hoekom is dit belangrik in 'n karier? Waardes, wel dit is vorm 'n groot deel van 'n mens. Hoe jy as familie vir jou belangrik is, gaan jy nie noodwendig 'n werk wil kies wat vir jou vereis om 12 ure 'n dag te werk nie. Ja, of 'n pilot of iets waar jy gaan travel. Ja, so dit is belangrik om dit in ag te neem want dit gaan bydra tot jy weet die vervulling wat jy kry uit jou loopbaan uit of nie, jy weet. Ja. Okay. En dan die laaste een is vaardighede. En ek neem aan dit is waarmee jy ook goed is wat jy kan doen en so aan. 'n bietjie realisties te wees teenoor dit. Ja, ek dink dis amper iets wat uitstaan. Jy weet, as soos tussen jou persoonlikheid en jou vaardighede is vaardighede nogal 'n groot deel. Ja, ek dink dis 'n groot aanduider van watter rigting jy moet kies, watter hoë fokus jy moet kies. Ja, dis nogals belangrik. Ek daai en ek dink ons my son, ek en my broer het toe ons op hoërskool was, het ons 'n besigheid saam gehad, waar ons motorfietsse gekoop het en verkoop het en reggemaak het en so aan. En ek kon baie vinnig die regte motorfiets opgespoor het, raak gesien het, soos die bargains raak gesien het.
Maar my broer is weer ook die tegniese ou. Hy kan hulle regmaak en so aan. Ek kan help daar en so aan. Maar na 2-3 ure dan raak ek geïrriteerd daar. Want dan moet die ding nou klaar en reg wees. En dan sê sy nee man, raak rustig, soos ons gaan nou soos môre is, dan sê sy nee, nie môre nie. Ons moet nou hierdie ding reg kry. So dan sê ek nee maar, ek dink jy moet maar eerder gaan soek jy nog goeders en dan is ek klaar maar. En tot vandag toe nog werk ons in besighede saam, want daai dinamika werk. Ja. En ons het baie al by mekaar geleer, so ek kan al baie meer goed doen. En hy ran ek nou al sy eie besigheid. Maar ek dink daai vaardighede is belangrik om te weet wat wil ek, wat kan ek en waar moet ek myself versterk ook. Ja, want dit kan so maklik 'n lekker spandinamika ook raak. Yes. Jy weet, en mense wil, ek voel mense wil hulle skills, hulle vaardighede aan ander mense, jy weet, help mee. Jy weet, want ek is goed in organizing en ek is goed met tydbestuur. So dis goed waaroor ek passievol is en wat ek graag, jy weet, ander mense ook wil leer om, jy weet, beter te doen in dit. Ja. Dankie dat jy Enige tyd. Alright, ons gaan nou 'n bietjie gou verder gaan. Ons gaan net gou so 'n vinnige musiekbreek en as ons net nou terug en dan gesels ons verder met Marijke oor so 'n bietjie oor hierdie career guidance. Bly net hierso saam met ons. Dit is nou 20:04. Geniet jou Vrydag. Ons het daar so 'n bietjie geluister na Anders Orkes met Die Tyd Is Nou en toe so 'n bietjie advertensies winkels toe gegaan soos hulle altyd gesê het. En ek dink dis waar ons praat vandag, die tyd is nou om 'n verandering te maak of om seker te maak waarin wil jy wees, wat wil jy doen. En so Marijke, ons gaan nou 'n bietjie begin praat nie net oor jong mense nie, maar enigiemand wat nou hulle werk verloor het en so aan. As jy nou jou opsies bietjie moet oopmaak en so aan, dan moet hulle nou bietjie hulle ore begin spits. Ja. Ons gaan nou 'n paar belangrike punte aanraak. So as jy bietjie career guidance, jy moet dalk verander of jy het jou werk verloor of so aan, dan is ons vanmiddag hier om te help en seker te maak dat jy kan goeie ingeligte besluite neem oor jou career vorentoe, wat jy moet doen. Alright, so ons Marijke het nou net voor die breek gou gesels oor om jouself te ken, persoonlikheid, sterkpunte, waardes en vaardighede en 'n paar ander punte genoem. Maar kom ons gaan 'n bietjie aan. As 'n ou nou min of meer of iets besluit het of jy het nou min of meer 'n idee, dan moet jy nou 'n bietjie meer leer oor hierdie opsies, hierdie geleenthede wat beskikbaar is. Of dalk moet jy op die internet gaan kyk wat is beskikbaar. Of so aan. Maar wat maak ons met daai opsies en goed? O, bedoel jy wat ons nou op die internet kry? Ja, wat ook al, sê nou maar ek het nou besluit, okay, hierdie is nou min of meer die rigting waar ek wil gaan of ek het nou na myself gekyk en so aan. Ja. Of kom ons rewind gou 'n bietjie. Daar's toetse online wat mense kan gaan doen. Ja, ek dink dis definitief 'n goeie beginpunt. Ja, sorry, my kom hardloop 10 myl vorentoe. Ja, weet jy. Dis 'n Vrydagmiddag. So 'n Vrydagmiddag is nie eintlik goed vir sulke diep gesprekke altyd nie. Maar dis goed om te doen. Ja. Dis goed. Ja, ek dink die toetse is nogals belangrik. En ons eintlik daar's 'n rykdom van bronne wat ons kan gebruik op die internet. Ek dink dis net om te weet waartoe gaan jy, waar begin jy, wat gebruik jy. En ek dink toetse wat gratis beskikbaar is, wat ek al gevoel het werk en is nogals effektief om jouself bietjie beter te leer ken. Okay. Is definitief DISC as die toets se naam. So die webwerf is dan 123test.com. O, ek ken dis maar, soos 123test.com. Ja, nee, easy as 1 2 3. Daar sien. Alright. En wat se toets is dit dan nou? So dit gee vir jou meer van 'n idee. Hulle het ook 'n verslag wat hulle vir jou na tyd beskikbaar stel oor loopbane wat hulle ook vir jou, jy weet, kan aanbeveel. Okay. Gebaseer op jou die vrae, die antwoord wat jy het op die vrae ensovoorts. So ja, en dan kan mens ook gaan kyk na 16personalities.com. So dis ook 'n webblad wat dit gee. 16. Okay. Ja, so ja, en al die toetse is nogals dit help, jy weet, dis nie dalk die eindpunt nie, dis net die beginpunt.
Jy weet, jy begin bietjie navorsing doen en as jy wil meer weet oor, jy weet, jou sterkpunte, jou values, jy weet, daar is toetse op die internet wat verniet is, wat mens kan gebruik. Gebruik dit. Gebruik dit, definitief, ja. Want ons mense wat jy baie so vraagties nie. Ja. En wat verder kan help, ek meen soos wat julle nou sal doen, na die toetse en so om dit nog verder te vat. En ons gaan nou 'n bietjie daaroor gesels. So die eerste een is 123test.com en dan 16 personalities. 16 personalities. Maar hy sal op. .com ook. Nee. Ja. Okay, alright, great. Alright, nou as ons nou 'n bietjie opsies het, wat dan nou? Wel, jy moet nou maar kyk. Ek dink dit is ook belangrik om te weet wat is die werksgeleenthede waaraan jy miskien belangstel. En as jy ook weet wat jy definitief nie wil doen nie, is jy ook besig om die regte rigting te beweeg. Want jy gaan nie, jy weet, dit is skakel klaar werksgeleenthede uit of loopbane uit wat jy definitief nie wil doen nie. En ja, ek dink dis ook 'n kwessie van, jy weet, wat is die loopbane waarvan jy weet, wat is die mense wat iets doen wat jou inspireer. Jy weet, as jy sien, okay, hierdie persoon is 'n onderwyseres en jy hoor net goeie stories en jy's geïnspireerd, gaan praat met daai mens. Ek dink gaan praat met daai persoon, gaan hoor, jy weet, hoe is dit? Wat is die proses om in daai loopbaan in te kom? Jy weet, wat is die ek dink vaardighede wat jy nodig het? Ja, en hoe is dit? Ja, jy weet kry al daai inside info. Yes, ja. Soos 'n stupid ding is, baie mense dink om 'n besigheidsman te wees is amazing, om 'n boer te wees is amazing. Maar niemand besef om 'n besigheid te besit wat se stres kom saam met dit nie. Ja, nee. Ek dink jy sal nou goed doen. Maar jy moet seker maak als gaan. Ja. Jy moet seker maak dit kan gebeur. Ja. So ek dink is goed om die goeie en die slegte goed op te weeg. Ja. Om te sê ek kan dit handle en ek wil dit doen. Ja. Of wil ek nie? Waar is ek met hierdie? Ja, ek dink op hierdie stadium waarvan ek nou dink is soos as jy passievol is oor iets, dan sal jy weet dis amper die uitdagings is nie so moeilik as wat dit uitdagings sou wees in 'n veld waarin jy nie belangstel nie. Ja. So ek was al in 'n admin pos gewees. Dalk nie vir so 'n lang tyd nie, maar ek weet dis definitief wat ek nie wou gedoen het nie. So enige klein uitdaging was vir my 'n groot uitdaging. Want ek het die werk glad nie geniet nie. Ek het die rigting glad nie geniet nie. Okay. Maar nou met Mastering Ed in die besigheid, ek voel al die uitdagings nou is vir my, jy weet, bietjie makliker om aan te pak want ek weet daar's vir my langer, daar's vir my groter doels, vir my 'n groter prentjie in dit. Ek weet waartoe ek werk, ek weet hoekom ek in dit is. En dis dieselfde met ons loopbane ook. Jy weet om daai langtermyn prentjie te hê, waarna werk jy? Ja. So jy stel jou fokus dan eintlik meer na soos jou doel is nie 'n jaar, 2 jaar nie. As jy loopbaan begin kyk, dan is dit baie verder vorentoe. Ja, definitief. Ja. Okay, cool. Alright, so ons kan intern en ekstern ook na mense gaan kyk. Wat ons familie doen is baie keer amper wat ons dan begin doen. Ja, ek meen ek het nou in die lockdown tyd het ek 'n career coaching kliënt gehad en die goed wat vir haar of die opsies wat sy nou oorweeg is loopbane wat sy gesien het in haar familie doen. Ek dink sê maar nou onderwysers of iets met kinders. Dan jy weet want jy sien hy prentjie, jy sien hoe dit lyk. Jy kry 'n idee van jy weet hoe dit gaan wees. So dit help jou. Ja. En ek dink iets is job shadowing. Dis 'n groot ding. Ek kan terugdink aan my in graad 9. Toe ek het oorweeg om 'n arbeidsterapeut te raak. Okay. En ek gaan doen toe job shadowing, gaan kyk hoe dit is. Toe begin hulle praat om face plans te doen. Maar ek dink ek raak flou. Ek voel letterlik hoe ek uitslaan in spierwit raak en begin bewe. En ek is net soos hierdie is nie vir my nie. So imagine dit om, jy weet, te besluit en dan te gaan swat vir iets en dan moet jy dit heeltemal verander. Ja, en dit gebeur baie. Dit doen en vir verskillende redes. Ek weet van vriende van my wat in 'n rigting ingaan het vir die geld. Yes. En jy weet, dis dalk dit is 'n motivering vir om in 'n loopbaan in te gaan. Maar dis een. Daar's baie ander motiverings. Ja, so jy moet kyk of jy die werk sal kan uithou as jy 9-10 ure 'n dag moet werk in 'n loopbaan wat jy nie van hou nie. En of geld dan vir jou genoeg rede gaan wees. Ja. Om dit en dit is jou besluit.
Dit is jou besluit en dis goed en ek dink dis waar jou stokperdjies dan inkom. Want jy moet jouself ook uitleef op 'n ander manier. So want die mense lewe bestaan dalk grootendeels uit jou werk uit, maar dis nie al nie. So as jy jouself kan uitleef in jou stokperdjies ook, dan is dit ook 'n manier om 'n vervulling dag en 'n vervulling week te hê. Dit is belangrik. Alright, so middag ons kan intern kyk, familie, baie keer vriende ook. Net sekere loopbane by waarby ons baie aanklank vind. Maar dan kan ons ekstern ook kyk. Wat in ons omgewing is. Ek dink vir my toe ek nou net klaar is met matriek, toe het my ouers Rustenburg toe getrek wat 'n myndorp is, 'n mynstad is. En ek het nie geweet daar soveel werke op myne nie. Want dit is iets wat my net soos ek het nie geweet die verskillende fasette wat daar is op 'n myn, wat alles al moet gebeur en want een van my beste vriend was 'n geoloog op die myn. En ek dink dis nou maar geoloog en so 'n paar ingenieurs en dan nou maar die myners. En toe besef ek hoe groot dit is. En almal in daai dorp, familie, geslag na geslag, almal is op die eind myners. En so is dit met vissermanne en 'n klomp mense. So jou omgewing kan nog 'n groot invloed hê want dit is wat die omgewing doen. Ja, en ek dink die omgewing bied dan miskien net 'n beperking in geleenthede. Want as jy in 'n dorp moet bly, en dis al wat daar is, dan is dit nogals al wat dit is. Ja. En ek dink dis dan belangrik om te gaan kyk, jy weet, wat is die ek dink 'n ander eksterne punt is om te kyk wat is die ander tipe industrie wat daar is. En ek dink om te weet wat is die industrie, kan jy gaan kyk wat is die werksgeleenthede in daai tipe, jy weet, industrie. En dit kan jou bring na, jy weet, meer 'n groter perspektief oor wat is die geleenthede daar buite. Ek dink dit is so eenvoudig soos om sê nou maar as jy in 'n myndorp bly, op die myn te gaan, kom ons sê Impala so 'n webwerf te gaan en careers, daar's gewoonlik 'n career enetjie en dan pop al weird goed uit. Hoe is dit? Ja, nee, regtig dan is want hulle het medics wat deeldag daar moet wees. Vir as al iets gebeur. En dit is iets wat jy nie dink op 'n myn is nie. Ja, dis nogals interessant. So dit is oh wow, okay. Maar ek dink dit is wat ons moderne tyd en online so amazing maak. Is dat ons het baie meer as dit. Jy kan baie maklik uit daai boksie uitbreek as jy wil en as die Here jou lei om dit te doen. Dan kan jy online gaan en gaan kyk wat is beskikbaar. Ja, en dis wat ek gesê het of ja, dat daar so baie inligting, so baie bronne daar buite. Dis net om te weet hoe om dit effektief te gebruik. Ja. En dis belangrik. En om 'n beginpunt te kry in dit is belangrik. Ek dink en dis goed om miskien 'n online test te doen. Kyk na wie jy is, kyk miskien na vaardighede wat jy het en lengte miskien met 'n werk. Want as jy iets geniet en jy lengte met 'n werk, dan is daar soveel vervulling in dit om jy weet om in 'n werk te wees wat jy waarby jy pas. Oh yes. Ja, dan leef. Dan leef. Jy weet die Here gemaak om te wees. Alright, so ek dink met daai die groot ding is om met mense te praat. Ja, ook ek dink nou, ekskuus weer 'n ander punt. In terme van dit ook dat jy kan praat oor waarna as jy op soek. Wat is jou vaardighede? Want jy kan miskien in 'n as ek dit nou so kan stel in 'n informele onderhoud wees sonder dat jy dit actually weet. Want as jy opmeet met iemand wat miskien vir jou geleentheid het, iemand wat miskien heidaglik soek vir 'n sekere of 'n pos van 'n werk weet. Sê maar as 'n assistent onderwyser word benodig en jy beland toevallig in 'n gesprek met 'n skoolhoof. En jy wil so 'n geleentheid hê en jy beskryf jouself wat jy weet as jy het hierdie vaardighede dat hierdie werk waarna jy soek. Dan sal dadelik 'n link. En dis Ja, en dit is hoe opportunities kom, né? Ja. Dit word geskep. Ek het nou net maar reg gesê, een van die dominees waarmee ek gewerk het altyd gesê opportunities word geskep, nie net gekry nie. Ja, jy moet jouself put yourself out there. Yes. Ja, so dit is great. Alright, so net hierna gaan ons gou 'n bietjie gesels oor die expectations van 'n karier en dan support punte daarna en dan gaan ons 'n bietjie kyk hoe stel ons dan nou eintlik ons CV op. Want dit is dan nog ons 'n belangrike enetjie wat moet gebeur. Ja, definitief. Baie groot misluk, het ek gesê vir my lewe. Alright, so hoop ek jy lekker saam met ons op hierdie Vrydagmiddag. Dis nou op die kop 4 uur, so ek hoop jy sal sterk op pad huis toe. Die sonnetjie skyn hier in George. So ek hoop hy doen daar waar ook al jy is. Ja,
Kom ons gaan vir 'n breek, ons is nou weer terug en dan gesels ons verder. Nee, ek is dan op 'n goeie plek hier in die studio waar ek nou is, so dit is okay. Maar kom ons gaan so 'n bietjie begin opsom en net gou so vinnig gesels oor expectations, want dis 'n groot ding. En ek dink veral by jong mense is dit baie keer 'n ding, expectations. Ja, want ek dink jou loopbaanprentjie vorm, jy weet, oor die jare. Veral as jy wel jy kies al jou vakke in graad 9 en dan begin jy dink jy wat wil ek doen eendag na skool. Weet jy wat is 'n belangrike ding met daai wat ek eendag gehoor het 'n kind sê, ek praat vir hom, hoe het jy dit gekies? Hy sê maar ek het hierdie een movie gekyk en toe lyk dit regtig nog ons nice. Oh wow. Okay, die loopbaan nou. Ja. Wow. So sy loopbaan was gebaseer op 'n fliek wat hy gesien het. Wel, dis dit gewerk het. Ek dink dit is dis realistiese expectations wat altyd op TV met so iets geskep word. So jy moet eerlik wees met daai expectations. Ja. Ja, en ek dink die ding is ook daar's definitief as jy 'n loopbaan moet kies, daar's definitief nie 'n reg of verkeerde manier om dit aan te pak nie. Die ding is natuurlik jy moet besluit. Watter besluit? Ek dink is die groot ding nie. En ek dink ook ek en jy weet nou 'n bietjie gesels ook oor as jy gaan swat in 'n rigting in. Jy wil weet, okay, jy gaan in die rigting ingaan. Maar jy moet ook besef dat jy gaan soveel meer ook leer in daai tydperk. Want as jy 'n graad gaan swat dan se 3 jaar, 4 jaar, 5 jaar van jou lewe. So dis great en daar's soveel kennis en vaardighede wat jy opbou in daai tyd. Daar's lewenservaring, daar's generiese skills, daar's deeltydse werkopsie wat jy al begin aanpak. En dit dryf jy in 'n rigting in. So met my het ek jy weet, ek het begin ekstra klasse gee. En nou het ek begin besef, okay, ek wil 'n besigheid begin as 'n diens, jy weet, en aanhou met dit. Oh yes. Ja. En nou doen jy dit. En nou doen ek. Well done. Dankie weer. Alright, so kom ons kyk gou, jy het 'n paar punte by jou wat jy wil noem oor expectations so vinnig. Ja, so as jy dink aan jou as expectations rondom jou loopbaan, jy weet wat wil jy hê van dit? Natuurlik wil jy jouself uitleef in jou vaardighede en so voorts. Maar wat is jou, jy weet, jou salarisverwagtinge? Natuurlik as ons begin, jy weet, jy gaan met 'n entry level salary begin. Entry level. Ek wil net veral vir die jong mense want jy weet nou gaan ons op Google en dan sê ingenieurswese of paramedic. Nou sien jy daar die expectation van salaris, maar jy dink nie jy's 'n newbie in die ding en dat jy moet nou eers ervaring opbou voordat jy by daai salaris gaan uitkom nie. Ek het 'n vriend gehad wat hy was 22, hy het iemand sy ambagte klaar gemaak en toe wil hy instap met 'n salaris van 25,000. Hy het 3 werke weggewys van 15,000 'n maand. Ag nee. Want hy weet dis die salaris wat hy moet kry. Ja, dis 'n moeilike enetjie, want jy kan soveel ervaring opbou. Want wel as jy nou by die huis gaan sit, jy gaan nie jou skills gebruik nie. Jy gaan nie 'n salaris kry nie. Mense gaan nie van jou hoor nie. Jy gaan nie die industrie begin leer ken nie. Jy weet jy ontneem jouself van soveel. As wat jy net begin, al is dit nie waar jy wil wees nie, jy weet ten minste jy's besig om jouself in die regte rigting in te begin het. Daai deure sal oopgaan. Die Here maak altyd daai deure oop. Ja. So begin het. En ja, ek dink die ander een is dalk 'n ander expectation is jy okay met travelling? So om te kyk na, jy weet, watter tipe as jy 'n loopbaan oorweeg en as travelling betrokke, gaan jy okay wees met dit? Ek meen as jy dalk is jy nou alreeds en jy's miskien al getroud, jy's al klaar in 'n loopbaan en jy wil nou 'n skuif maak, maar die nuwe loopbaan kan miskien travelling, jy weet, verg. Of jy is nou, jy weet, 'n student. Ag, maak nie saak eintlik wat die situasie is nie. Is jy bereid om te travel? Pas dit in jou prentjie. Ja. Oh yes. Alright, so ek dink dit is maar net om eerlik en te weet en ek dink dit pas in as ons alles bymekaar vat om met iemand te gaan praat om te hoor hoe is dit regtig? Wat behels hierdie werk? Wat moet ek doen? Byvoorbeeld, baie jong mense wil 'n kunstenaar sien maar wil. Hulle wil nou famous word en so aan. En dit klink reg totdat jy dit doen.
dan is dit nie meer altyd so great nie. Dis moeilik. Ek het 'n vriendin wat 'n kunstenaar is en ek ken haar journey. So die ding is net mens moet want as jy met so iemand gaan gesels, sy kan jou klaar help, jy weet, deur die struikelblokke. En sy kan vir jou klaar sê wat gaan die uitdagings wees. So as jy reeds voorberei is op die uitdagings, gaan jy klaar, jy weet, aan die oplossing kan begin werk en besef as jy dalk in 'n kunstenaar rigting wil ingaan, gaan jy heel waarskynlik nog 'n werk moet hê wat vir jou inkomste inbring. Ja. Want kuns bring jy is op die langtermyn vir jou inkomste in. Ja. So jy moet ver gaan. en jy gaan nie aan daai goeders dink as jy nie die industrie ken nie. So dis waar die waarde daarin lê om met mentors en met ander mense te gaan gesels. Daai tipe van goed het my getref. Ek het as student was my deeltydse job wat ek toe ook op my eie begin het was klank en beligting. En met kunstenaars begin werk en baie begin travel. Dan travel jy saam met hulle en doen vir hulle nou hulle klank en so aan. Totdat daar ek dink 3 of 4 maande verbygaan het wat ek amper nie 'n naweek by die huis of by my vriende en so aan was nie. Want as dit of in Pretoria of by my ouers op die plaas. En toe besef ek is hoorie ek is besig om alles te mis wat in my vriendegroep aan die gang is. En dan sê jy is hierdie goed dit in die begin is dit great. Maar totdat jy nie meer in jou eie bed slaap en jy mis jou kussing en jy dan begin die goeders op jou. Maar ek dink dis waar jy as jy begin by om jouself te ken, jou persoonlikheid, sterkpunte, waardes, vaardighede en toe jy ook vir ons sê om na opsies te kyk. Ja, na waar daar buite is. Ek dink dis belangrik. Jy weet en as jy jouself blootstel totdat gaan jy begin besef wat wil jy doen, wat wil jy doen nie. Maar jy weet klere bring jy vir jou verder in. Jy weet moenie stop by die job description of die job title nie. Jy weet gaan praat met die mense wat in daai industrie is, gaan doen verder in navorsing. Gaan kyk op LinkedIn. Wat is die poste wat hulle tans adverteer? Gaan kyk op internet pages. Amazon het nou soos 3000 poste wat hulle opgemaak het. Dis baie. Exactly. En ek dink dis 'n great plek om te gaan kyk. Wat is dit? Dis 'n groot, enorme maatskappy. Ja, en ek dink al is dit net om te sien watter tipe werke is daar buite. That's all. Ja. Al is jy nou graad 9, gaan kyk daarna. En ek dink dit is ook toe jy nou praat van met die beligting of die klank wat jy gedoen het op 'n tyd. Baie keer is werk of die dinge waarna ons betrokke raak in ons loopbaan ook maar seasonal. En ons moet ook oop wees vir dit. En om te weet dat hierdie is miskien my beginpunt, hierdie is miskien vir 'n seisoen. Ek ben as student gaan jy ek het gewerk as 'n jy weet by 'n gastehuis. En dit was ook vir 'n seisoen gewees en dit was baie lekker. Dit was great. En jy leer vaardighede, jy leer skills. So en dis ook great. Dis ook goed. Wees oop vir dit. Ja. Exactly. Alle ervaring is goeie ervaring en kan op hierdie toepas. Alright. Nou net hierna ons gaan gou 'n bietjie musiek luister, dan gee ek vir jou iets lekkers en dan gesels ons hoe om jou CV op te stel. Dat jy vanmiddag nog saam met ons kuier hier op die Young Ones Sessions op Heartbeat FM. Jou hart klop vir Christus en ons maak seker vanmiddag dat hy slag gereed klop. Ons praat so 'n bietjie oor career guidance en ek dink sommer net in ervaring net in hierdie tyd dat baie mense sukkel en die werke verloor of moet veranderinge maak. So dis 'n goeie tyd om 'n bietjie daaroor te praat en dan prakties daaroor net ons sê baie mense verloor hulle werk nie. Mense moet tyd keer prakties ook raak en sê, okay, hoe gaan ons vorentoe? En ons by die Young Ones Sessions, ek het Kaiden en Abby het besluit dat ons ons visie vorentoe instel, nie op die verlede nie, so hierdie is wat ons doen. Alright, so nou, Marijke, jy help ons nou vanmiddag bietjie met hierdie goeders. 'n CV is 'n bitter belangrike ding, het ek agtergekom. Dit is definitief MB en ek dink dalk partykeer skep ons maar 'n bietjie af, maar ek dink hy kon dit 'n bietjie afstof. Dink ek my eerste CV vir my pa stuur, toe hy so nee. Hy het hom vir hom ge-e-pos. En dan hoor ek stuur hom ons nou sommer terug. Toe bel hy my sê my seun, nee. Oh wow, okay. Ja. Toe was jy van scratch af. Okay, wow, hierdie is serieus. Okay. Alright, so help my nou gou 'n bietjie. Hoe doen ons dit? Wat maak ons? Ja, so met 'n CV, die doel van jou CV, wat natuurlik jy gaan al jou inligting daarop stel en jy gaan daai CV uitstuur na 'n werkgewer toe. So jy wil
aansoek doen vir werk en jy wil dan jou CV uitstuur dat mense vir jou actually kontak vir 'n onderhoud. Ja. So jy wil relevant genoeg wees en relevant voorkom op jou CV dat hulle vir jou bel en sê kom in vir 'n onderhoud. Okay. So ek dink dis ook is belangrik om te kyk na, jy weet, hoe sit jy die inligting op? Hoe weerspieël jy jouself daarop? Dis die moeilike ding. Ja. En ek dink kort en kragtig is ook daar's baie waarde in dit. En om te weet, jy weet, watter werk is dit waarvoor jy aansoek doen? En wat is die inligting wat daai werkgewer dan nou nodig het van jou? Ja. So ek dink wil jy dan nou as punt gewys omdat jy die notas hardloop kyk, jy weet. Ja, jy kan maar sommer deur. En ek dink daar's eintlik drie verskillende maniere eintlik hoe jy jou CV kan opstel. Ek weet nie of baie mense dit weet nie. Ek het glad nie. So dit hang maar af, jy weet, wat is jou fokus met dit? So die eerste een is dan nou die reverse chronological order. Okay. So dit is gebaseer op jou werkservaring. So ek as 'n werkgewer, as ek 'n CV ontvang van iemand, is dit vir my lekker om te sien wat is die nuutste werkservaring wat daai persoon het. Want dit sê vir my, dit vat my so mooi saam die vaardighede en die kennis wat die persoon al opgebou het. Want jy gaan nie met jou eerste werk, jy weet, soos 10 verskillende vaardighede gebruik nie. Jy begin dan nou eers, jy bou jou ervaring op. Maar met jou huidige werk, die een wat jy nou die laaste begin betree het, jy weet, gaan jy soveel meer van jou vaardighede gebruik. Dit gaan soveel meer van jouself weerspieël. Okay, dit maak sin. Ja, en dan daar's 'n ander een waar jy meer op jou vaardighede, jy weet, jou CV skryf gebaseer op die vaardighede wat jy het. So daar gaan jy jou uitbrei op die vaardighede wat jy al gebruik het, wat het jy al bemeester in jou vaardighede. En die laaste een het dan meer van 'n akademiese tipe CV. Okay. Waar jy uitbrei op navorsing wat jy al gedoen het, as jy meer, maar dis nou meer as jy in die akademiese velde is. Alright. Ek wil nou net vra, gaan hierdie nou afhang vir watse tipe pos ek aansoek doen? Ja, definitief. So mense miskien die eerste een is meeste relevant. Ek dink dis die een wat meeste van ons volg, en wat dan meer algemeen is. Dis maar as jy dink CV, dink jy, normale al jou persoonlike inligting, jou werkervaring, jy weet die kwalifikasie wat jy het in 'n nutshell. Ja. Ja, nie 10 bladsye. Definitief nie 10 bladsye. Ja, die arme werkgewer gaan omtrent net spot en scan en soek. Ja, en dit gaan al klaar modules. Ja, jy weet jy wil die werkgewer op 'n goeie plek hê. Jy wil sy aandag trek. Jy wil sy aandag trek, jy wil 'n goeie prentjie van jouself skep. Okay. Ja, so met die die eerste punt is definitief om jou nuutste inligting eers te stel. Okay. So natuurlik die belangrike inligting van jou CV is jou persoonlike inligting en maak seker is updated. Jy weet, daar's niks so frustrerend om iemand te bel en jy kry hom in die hande nie, maar dis nie wat jy het op sy CV. Ja. Bietjie moeilik dan. Ja, en selfs die references wat jy opsit. Ja. Moet jy seker maak dit is ook hulle, wanneer nie 'n company opsit dan moet sê die company het eintlik 'n jaar terug toegemaak en nou sit jy hulle reference. Ja. Dan gaan dit ook sleg lyk op jou en dan word jou CV eenkant gesit. Ja, so dit is 'n bietjie van dit is nogal so belangrik om dit updated te hou. Yes. En dan jy weet sit op wat is die ervaring wat jy al reeds het. Wat is die kwalifikasie wat jy het? En is definitief nie nodig om op alles uit te brei nie. Jy weet, so as jy aansoek doen om 'n tutor te wees of onderwyser te wees, dan jy weet jou 5 jaar by 'n petition gaan nie noodwendig, jy weet, relevant wees vir daai skool om te sien nie. Ja. So jy hoef nie al die nitty-gritty te verduidelik nie, al wil jy graag. Dis nie nodig nie. Nee, so jy so noem ek dan daarvan. Ja. Ek sit dit in kort en gaan aan. Ja, ek dink so. Ek dink as jy 5 jaar van jou lewe uitlaat op jou CV, gaan dit ook nie. Ja, want was dit what happened? Ja, so dis 'n bietjie van dis nodig om dit te noem. So enige akademiese agtergrond, as jy leierskap, enige belangrike sertifikate het wat jy al opgebou het. Okay. En hou dit, soos wat ons genoem het in die begin, jy weet, in daai reversed chronological order. Jy weet, soos wat is die mees relevantste nou? Want van 'n werkgewer perspektief af maak dit meer sin. Dat hulle kan sien, okay, so hier is jou amper mees gevorderde vlak van werke wat jy al betree het. Hier is die vaardighede wat daarmee gepaard gaan. So jy gee dadelik 'n goeie prentjie oor jouself. Ja. Ek dink dis altyd 'n moeilike ding om jouself te verkoop. Ja. Dis altyd heavy weird, maar ek dink ou moet net
'n mooi woord oor 'n CV vir my is om jou CV op te stel met boldness. Ja. Moenie skaam wees so goed nie. Wees eerlik oor goed en maar sit 'n boldness op. Wie jy is, stel jouself op buite. En iemand het eendag toe vra hulle maar die vrou was nou 'n huisvrou vir 2-3 jaar gewees. Moet sy dit nou opsit of moet sy dit nou uitlos? Toe sê die persoon maar sit dit ook juis in, want dit gaan dalk vir die werknemer sê maar jy is 'n familiemens, jy ag sekere waardes dalk meer as ander en hulle hou dalk juis daarvan. Of wat ook al dit mag wees, wat jy dink onnodig is. Sit dit in, hou dit kort en kragtig, sê dan jy was in 'n huisvrou vir 2 jaar, dat daai 2 jaar ingevul is as waar daar 'n gap is, soos jy sê. Maar maak seker dat alles daar is en doen dit in boldness en ek dink dan van daar af sal dit goed gaan. Ja, en ek dink as ek dit gee vir jou, dit gee 'n persoonlike, jy weet, touch tot jou CV. Yes. Want 'n huisvrou, soos wat jy gesê het, en weer dit vorm deel van jou waardes. Jy weet, jy ag jou familie belangrik en jy het gekies om vir 2 jaar jou loopbaan aan die side te sit. Ja. En ek dink as jy sukkel met 'n beginpunt vir 'n CV, gaan kyk online vir templates. Daar's baie. Daar is verskriklik baie. En gaan doen navorsing, jy weet, oor voorbeelde van CV's. En gaan kyk, jy weet, wat werk vir jou, wat is vir jou, jy weet, wat kan jy gebruik. Yes. Ja. Ek wil net 'n laastens 'n punt noem, wat ek eintlik nou net tussenin by jou wou gehoor het, wat dalk nou so 'n klip in die bos gewees het, is iemand wat nou 'n kriminele rekord het en wat in die tronk was. En toe het die een persoon met wie ons het ek het maatskaplik so gedeelte geswat. Toe sê die persoon maar sit dit op. Maar mens moet altyd 'n persoon wat in die tronk is aanraai om hulle self te bevorder terwyl hulle daar swat iets doen iets en bewys dat jy weet jy het 'n fout gemaak, maar jy maak dit reg deur om hierdie goeders te doen. Want dit wys dan vir die werkgewer, okay, daar is 'n fout. Maar hier wys die persoon hy het probeer regmaak, het hierdie kursusse en goed gedoen en dit is hoekom hy aansoek doen vir die werk. Ja. En dis 'n go-getter. Ja, en dis amazing. Jy weet daar's 'n ommekeerpunt gewees in my persoon se lewe en hy wil 'n sukses maak van dit wat hy aanpak. En dit laat ek gaan nou begin 'n bietjie raak aan onderhoud skills ook. Maar daai tipiese vrae wat 'n mens kry in onderhoud en mense vra wat is jou swakpunte? Yes. En mense wil dit net dodge en soos hierdie prentjie mooi, jy weet, hierdie onrealistiese prentjie van hulle self skep. Maar dis dieselfde ding, dis dieselfde tipe antwoord wat jy ook kan hê, jy weet, vir so 'n vraag, is kry 'n klare oplossing. Jy weet, as jy sê, "Shucks, ek sukkel met tegniese goeders. Ek's nie goed daarmee as die e-mailbox glitch. Ek weet nie wat dit doen nie, maar ek het hierdie oplossing. Hierdie is wat ek begin toepas het. Hier is ek myself equip het om hierdie swakpunt van my te bevorder." Ja. Net so nog 'n 5 sent in daai rigting. Dankie. Dit is belangrik. Want as jy volgende stap wat gaan kom, is presies dit. En ekskuus, ek moet bylas met die hele CV. Jy weet, dis great as jy 'n CV baie professioneel opstel. En alles is daar wat relevant is en alles is daar wat nodig is. Maar wat gaan aan op jou Facebook? Dis 'n belangrike vraag. Want as gaan kyk hulle. Ek gaan kyk. Jou bogger. Ek dink dit help my ook, dit help my werkgewer om 'n persoonlike prentjie met daai werknemer of met daai persoon te skep. So dit gaan nie net oor, jy weet, met jou online platform, jou online profiel, dit gee vir die werkgewer 'n persoonlike touch tot die persoon. Jy weet. Ekskuus, ek begin nou dalk maar daar's nou ewe skielik onthou ek iets wat gebeur het. Ek gaan nou vertel. So ek het op stadium vra iemand wat ek ken vir my, hy soek iemand om te help met ietsie. Ek sukkel om iemand te kry en ek dink toe wag ek sit sommer op Facebook. Soos ons kort iemand om te help met hierdie en dit en dit. En ek kry 'n paar mense selfde toe nou eintlik gedoen, dis toe nou waar klik. En die een ou wat daar op die pad, toe dog ek eers wag, hierdie ou soos sy eerste prentjie lyk toe wag, okay, hierdie kan ook werk want 'n ou sal beter wees as 'n dame. En toe ek op sy Facebook gaan, toe is dit foto's van soos baie posts met guns en stuff. Dit is oh wow. Okay. Soos en nie in 'n goeie manier, dis is ja, dit is net soos okay, wag nee, ek gaan hierdie net soos so op 'n ernstige noot werkgewers gaan kyk, veral omdat dit, jy weet, is vrylik beskikbaar. Jy weet, dit is so maklik om iemand te kry om op Instagram of op, jy weet, Facebook of LinkedIn of wherever.
Verseker. So dis belangrik en dit is 'n manier om jouself, jy weet, op te bou. Want as mense, jy weet, as jy 'n skill link by jouself op LinkedIn, en mense gaan soek vir daai spesifieke skill, dan kan jy ophop. So om jou CV, om jou CV update te hou, beteken ook jy weet gaan nou jy online profiel ook up to date wees. Yes. Marijke, baie dankie vir jou wysheid en insig vanmiddag. Jy het vir ons baie gehelp. Dis reg. Julle is op Facebook beskikbaar? Ja, ons is Facebook Mastering It. Ons is ook op Instagram, so julle kan ons follow, julle kan sien waarmee ons besig is en ja, ons help graag. Alright. Julle kan ook op ons van die van julle wat op ons Young Heart Sessions Facebook is, julle kan daar gaan kyk. Ons het van al goed geshare daar. En van die kursusse wat hulle aanbied sal daar wees, so julle kan 'n bietjie gaan loer en dan van hulle kontak. Alright. Weet julle kursusse wat nou opkom? Ons het dan alles online geskuif. So met die COVID goed wat nou aangegaan het ons nogal baie vinnig beweeg om ons dienste nog beskikbaar te maak aan mense. So alle dienste is nou online beskikbaar. Ons is vandag klaar gemaak met 'n make-up workshop alweer. Ons het finance workshops. En ons het ook iets vir die kleintjies, ons het arts workshops vir hulle ook. So ja, julle moet definitief 'n bietjie gaan kyk, gaan loer op ons website, op ons Facebook pages. Julle sal daar al die nuutste events kry. Great. Marijke, baie dankie. Dankie MW, was lekker in die ateljee. Ja, dankie. Alright, dit was Marijke Jooste van Mastering It wat bietjie met ons gesels het oor career guidance en jou CV. Ons is net hierna terug. Hou net vas daar weer. Dit is nou 37 minute oor 4.